Waar ons môre begin hier. Kyk hoe mooi lyk dit. Ons het 14 perde. Ons beplan om te alles doen. Alles doen, laat die Wumkos hulle laat hy ook grootkop laat hy sy hart ook oopkom. Sportsman Eye. Oom, hy het toe hy 2 jaar oud is, laaste gekom in die 2 jaar oud suurtuigklas, maar ons het hom net ingevat om seker te maak hy of net om vir hom die baan te wys. Toe Appington 2 jaar oud, toe wen hy sy klas eerste en die jong perd van die skou. Toe gaan ons Philippolis toe en daar gaan wen hy toe ook sy klas, 2 jaar oud en ook jong perd van die skou. Hierdie jaar Bloem het hy ook sy klas gewen, 3 jaar oud suurtuig en weer die kampioenskappe, 3 jaar oud suurtuig. Right, en daar is nou Sportsman Eye. En die hek die mense hier staan hulle hier af. Karen het sopas haar perd klaar geoefen. Right, en hier is nou No Limits, man. Hier die manne van die Kaap af. OK, en hier word vir Boere Media gou-gou 'n videoetjie gemaak. Lekker word ons gewas vanmiddag. Is lekker warm hier op Magagong. Hier's water, alles is lekker. Tadcaster lyk my hulle voorsien die kos hier op die skou vir die perd. Pragtig blink hierdie karretjie. So word dit fyn, fyn, baie mooi. Min perde wat oor het soos hierdie. Môre en hier het ons ons judges. Kom ons begin gou-gou hierso. Kippie, vertel gou ons jou storie. Kippie. Daar sê en dan het ons vir John, John Philippolis en CJ Du Plessis Betuli. Fabian Johan van Kimberley Aspirant. Right, en Magagong skou begin. Ons is op pad. Kyk, hierdie ouens boer massief. Hierdie is massive. En hier is 'n paar interessante masjiene. Vroegoggend hulle eet wat pizza vir breakfast, man. Dis alright. Bakkies. Kyk hoe lyk dit hier. Baie mooi. Vroegoggend bietjie gegroom. Hierdie perd ook skoon gemaak. Hulle is ook vroegoggend aan die gang. Hier is die Westerskraal manne. Kyk daar, proud. Die een het 'n bord, die ander een het 'n pen. En hier word 'n mooi mensie baie mooi gemaak. Sy word nou sommer 'n prinses hier so. En hier word breakfast gemaak hier by die Van Heerdens en tye word skoon gemaak. En Doukie is ook vroegoggend al wakker. Lyk my hulle is reg vir 'n groot dag se skou. En hier is by Doukie hulle. Hulle het al ons so paartjies bymekaar gemaak en die kleintjies het ook opgedaag. En vir die wat vorig jaar hier geskou het, daar is die aankondigershokkie van die ou baan wat nou oral uitstallers is. En hier in die kantoor, die my Right, hierso is ons verjaardag manne. Wat sê julle? Die oud en die jong. Baie lekker. Ja, dis dit. Hey, hier word lekker gekuier. Wat 'n voorreg dat ons dit kan sien vanaand. Absoluut pragtig. Kom ons gee hulle die perd die nodige eer en erkenning wat hy verdien. What a horse! Dames en here, Goeienaand, ek is Wim van Bergen uit Turkey. Dankie julle klomp. Vriendelik op aandag staan en julle sal die Heer julle as mag gevolg. Dit was 'n goeie skou, uitstekende skou, kan hom nie beter hê nie. Ek wil hê hulle moet Jack se perd vat, ek het dit gereël. Jack, klim jy af by jou perd, gee hom maar vir Patrick. Ek wil maar net so 'n stukkie lees, Jack. Op 65-jarige ouderdom tree hy af na jare van uitnemende diens in die perdebedryf. Hy gaan vir ons nou bly tot by die einde van Philippolis, dan tree die ou amptelik af. Hy gaan nog 'n rukkie by ons bly. So ons het met goeie gees uit 21 jaar. As ek so dan Jack dink, dan dink ek aan Gift. Is my ou groot perd van speen oud. En hy was nou net dag 11 jaar oud, het hy elke keer in Bloemfontein gewen. So dit was vir my 'n ding wat ek nooit sal vergeet nie. Maar wat vir my nog mooier is toe ek nou hierdie brief sien, is dat Jack het begin by, wat is die perd se naam? Coast Wim, ja, wag, Wim van Bergen begin hou van die Americans. So hy het by Ghost of America begin en daarna het hy nog met Young America opgewerk. So ons wil maar net sê, ou Jack, is onder jou vanaand, ek jou nou jou horlosie kom gee van die Van Bergen kant. Dan nee, ek is nog nie klaar, die Turkietjie is te vinnig. Jack en Skilpad het vir meer as 25 jaar afgerig by die Magagongstalle, insluitende die legendariese Jim Dandy, wat die SA groot kampioen driegang en amateur siertuig was, met New Tune wat as die groot kampioen merrie in die hand geskou het. Die langdurige vriendskap met Kosie, hy en Koos het vir 21 jaar saamgewerk. Net so terloops, ek vra net vir Koos, hoe lank het jy by my gewerk? Hy sê, was ek dink is 26, 36 jaar. Wat 'n voorreg. Ek dink maar net as ek as my eie teelery sien en ek het hulle nie hier gehad nie, dan kon ons dit nie doen. So die laaste enetjie wat baie oulik is, Jack het ook my gehelp. Ek het ses kleindogters, hulle is hier die naweek hierdie. Ses kleindogters wat perd ry en die een ry beter as die ander een. Hulle kom met sy hande uit. Ou Koos kry op sy senuwees en dan sal ou Jack sy hand so opstik en so bietjie heen en weer maak en sê, nee, maak so, maak so, ou Jack, ons onder jou. Ja, ek wil maar net sê die Van Bergens in die totaal sal jou altyd eer. Ons het sy huis reggemaak daar waar hy wil op aftree, maar sy vrou is kwaai. Hy was stout. Jack was 'n bietjie stout so by die bordel se kant so af en toe. Dan moet ek hom oppas by die skou dat hy nie wegraak nie. En toe vat hy 'n baie goeie vrou so aan Katgoza antiek. En sy is bitter kwaai. En ek is so bly sy het hom so goed opgepas. Maar baie dankie. Nou, ek wil maar net vir Magagong nog 'n keer sê dankie uit die Noord-Kaap Sap Unie se kant af. En mag ons dit uitbou na een van die beste skoue, nie net in die Noord-Kaap nie, maar ook in die land. So Dirkie, julle en almal, gee vir hulle hande klap, mense. Nou vir die geld, wat nogmaals baie baie dankie. Jack, aan jou baie dankie. Well done. Geniet jou aftrede. Kom jy oor, ek gaan jou Baie mooi. Net. Nou, Jack, nogmaals baie baie dankie. Ons het groot groot probleme. Hierdie baan is met Jonas, jy mag ontspan, jy mag relax. Ek kan nou nog sit.